Kansa Relay for Life het vanjaar op Saterdag en Sondag 9 en 10 November op die Riverwil Stadion plaasgevind. Wat is hoop? Dis die aansteek van 'n fakkel by 'n kankerrelay met een brandende wens in ons harte dat ons eendag 'n keur teen kanker sal vind. Die doel van die relay is om die wat kanker oorleef het, se lewens te vier. Monica Lotter van Robertson is een van vanjaar se Suid-Afrikaanse Global Heroes of Hope en sy het haar boodskap van hoop met almal gedeel. Altesaam 25 spanne, die meeste ooit, het vanjaar ingeskryf. Groot stad verkoper het 6 uur Saterdag aand begin en Sondag om 6 uur. Beide stilte geheers, terwyl almal 'n luminare lantern aangesteek het, ter nagedagtenis aan die wat hulle stryd teen kanker verloor het.